Goeiedag en welkom op hierdie Vrydag, einde van die week en hopelijk kon jy hierdie woorde wat ons die afgelopen week na gekyk het van Jesus toepas in jou leven en kon het vir jou of iemand anders iets in hulle leven ook beteken. Ons gaan aan met Johannes 14 vers 19 tot 20. Jesus sê nog net 'n klein tydjie en die wêreld sien my nie meer nie, maar julle sien my nog omdat ek lewe en julle sal lewe. Op daardie selfde dag sal julle goed weet dat ek in 'n hegte verhouding met my Vader leef en julle met my en ek met julle. Jesus berei sy disippels voor op die toekoms. Hy sê vir hulle, dis nog net 'n klein rukkie as ek nie meer hier nie. Nou hoe gereeld wil ek en jy nie weet wat die toekoms inhou nie. Ek dink van julle wat baie ernstig rugby kyk, sal net graag wil weet wat die volgende week met jou span gebeur of miskien as jy nou in matriek en jy dink, oh, ek wens dat ek kan weet wat met die rekord eksamen gaan gebeur of wat ook al. Dit sal vir ons lekker wees om net te weet hoe die toekoms gaan lyk. 'N nuwe werk, 'n nuwe verhouding, gaan ons swanger raak, gaan ons nie wat? Wat hou die toekoms in? Maar partykeer dink ek sou ons baie banger geword het as ons geweet het wat die toekoms inhou. Maar wat Jesus hier kom doen is, hy kom gee vir sy disippels net 'n proesel van wat in die toekoms gaan gebeur. En hy doen dit sodat hulle geloof in hom kan hê. Sien, ek en jy probeer geloof kry om te weet wat in die toekoms gebeur. Maar ons moet ons geloof in Jesus kry. As ons geloof in Jesus het, dan gaan ons seker wees oor ons toekoms. Ons gaan nie seker wees oor ons toekoms as ons net weet wat gaan gebeur nie. Want dan gaan ons begin twyfel, maar is Jesus nog saam met ons? Ek en jy moet ons geloof in Jesus vind. En as jy jou geloof in dit wat Jesus sê en dit wat hy vir ons kom doen het vind, dan gaan jou toekoms anders lyk en jy gaan anders na jou toekoms kyk. En dan ongeag van wat voor lê, gaan jy hoop hê, want jy het geloof in hom. So vandag, wat is vir jou belangrik? Om te weet wat in die toekoms gaan gebeur of om seker te wees van jou geloof in Jesus? Kom ons bid saam hieroor. Hemelse Vader, so baie keer wens ons kan net in die toekoms inkyk. Ons dink op een of ander manier gaan dit ons rustig maak en dit gaan vir ons kalmte bring, maar eindelijk kom die kalmte en die rustigheid wanneer ons weet, maar ons geloof lê in U. Ons toekoms lê in U hande en U is in beheer. Here, U vat volle verantwoordelikheid vir almal wat sê ek volg U. En mag ons vandag weer net opnuut ons geloof in U vind, in U woorde en dit wat U gespreek het en mag ons net vandag sê, maar Here, U weet wat in die toekoms lê en daarmee het ek baie rustigheid. As U weet en U dit so beplan, U is in beheer, U is die almagtige God en daarom is ek rustig. Mag ons vandag weer ons geloof in U vind en nie in die sekerheid van wat die toekoms inhou nie. Dankie daarvoor en dankie dat ons vandag weer net opnuut na U toe kan draai en sê U weet die beste, ons volg U. Dankie en ek eer U in die naam van Jesus. Amen. Lekker dag en mag jou geloof in Jesus gevestig wees en nie dit wat mense of dinge vir jou oor die toekoms wys nie. Lekker dag, ons gesels môre weer. Totsiens. Maandagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.